Goeiemôre graad 4. Baie welkom by vandag se les. Ons fokus vandag op breuke. Hierdie werkkaarte en video is aan jou gebring deur Worksheet Club en indien jy enige vrae voor, gedurende of na ons les het, is jy meer as welkom om ons te kontak by grade4@worksheetcloud.com. En ons sal so vinnig as moontlik terugkom na julle toe. Ek is juffrou Francieel Roo, 'n graad 4 wiskunde juffrou en ons fokus op breuke vandag. Dit is baie keer vir graad 4's 'n groot uitdaging om na breuke te kyk, maar ek glo vandag gaan ons dalk 'n paar maklike maniere na kyk en dalk help dit jou net om hierdie breuke lekker vinnig en maklik te kan verstaan. As ons kyk na breuke, wil ek eers weet, wat is breuke? Hulle sê vir ons, 'n breuk is 'n deel of 'n stuk van iets en word geskryf as twee getalle op mekaar. Nou dit klink nou baie vreemd, maar ons gaan nou kyk na wat hulle bedoel. Hulle sê ook, 'n breuk is 'n gedeelte van 'n hele. So as jy een hele pizza het, as jy stukkies daarvan uitsny, sal jy breuke daarvan uitsny. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Hulle sê vir ons eerste, 'n breuk bestaan uit 'n teller en uit 'n noemer. So jy het 'n getalletjie bo wat jou teller gaan wees en 'n getalletjie onder wat jou noemer gaan wees. Maar jy moet weet wat die verskil is tussen 'n teller en 'n noemer. Hulle sê 'n noemer vertel ons in hoeveel dele die gedeelte opgedeel is. En 'n teller vertel hoeveel van die dele is ingekleur. Hoeveel tel jy wat ingekleur is? Hoeveel tel verteller jy wat ingekleur is? Kom ons kyk na hierdie volgende vorm. As jy kyk na hierdie sirkel, in hoeveel gedeeltes is hierdie sirkel verdeel? 1, 2, 3, 4. So hierdie sirkel is in 4 dele gedeel. En ek wil weet, hoeveel tel jy van hierdie dele wat ingekleur is? So jy tel 1 groen gedeelte wat ingekleur is. So dit sê vir ons, die breuk is dan 'n kwart. Daar's 4 dele, die hele sirkel is in 4 dele gedeel. So die noemer is dan 4 en hoeveel is hy gedeel? En hoeveel tel jy wat ingekleur is? Slegs hierdie groen stukkie is ingekleur. So ons sal sê 1 van die 4 dele is dan ingekleur. 'N kwart van die sirkel is ingekleur. Jy gebruik daagliks breuke sonder dat jy eers daarvan weet. Jy kan op jou horlosie tyd lees. So as jy na hierdie horlosie kyk, sou jy vir my gesê het, dit is nou 7:45. En 'n kwart is 'n breuk. So jy gebruik dit sonder dat jy bewus is dat jy met breuke werk. As jy vir my sê, jy het vanoggend 1.5 glas water gedrink, is 'n halwe 'n breuk. En as jy koek bak in jou kombuis, en die resep sê, gebruik 2.75 koppie meel of 1.5 koppie meel, dan gebruik jy weer eens jou breuke. So elke dag graad 4 is ons besig om met breuke te werk. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Hierdie maat se naam is Zion. Dit is Zion, hy is ook 'n graad 4 seentjie en dit is sy verjaarsdag. Baie van julle het ook in hierdie lockdown tyd 'n verjaarsdag gevier, maar Zion se verjaarsdag moes net voor lockdown gewees het, want hy kon daarin nog 7 maats oornooi vir sy partytjie. Zion se ma het besluit, middagete by hierdie partytjie sal pizza wees. Maar hier is net 1 pizza en daar is 8 maats. Zion se ma sê, dis glad nie 'n probleem nie, want mens kan mos 'n pizza sny. So sy verdeel hierdie pizza tussen die 8 maats. So sy sny
8 stukkies uit die pizza uit, om vir elke maat 1 stuk van die pizza te gee. Kom ons maak seker of Zion se ma niemand uitgelos het nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daar is vir elke maat wat by die partytjie is, 'n stukkie pizza. Kom ons kyk. Van hierdie 8 stukkies is slegs 1 stuk Zion se. Die res is die maat se. Elkeen kry net 1 stukkie pizza. So 1 van die 8 stukkies is Zion se. So in hoeveel gedeeltes is die hele pizza opgedeel? Die hele pizza is in 8 stukke gedeel, want daar is 8 maats altesaam. En hoeveel van hierdie stukke is Zion se? Slegs 1 van die stukkies is Zion se. Wat beteken dat Zion 1/8 van die pizza gekry het? So hy is in 8 dele verdeel altesaam en net 1 stukkie gaan Zion eet. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Op my skerm is 'n klomp monsters. En ek wil weet aan die einde van hierdie oefeningkie, hoeveel is blou en hoeveel is pers? So ons gaan kyk na watter stappe om te volg om die breuk uit te werk van die monsters. Eerste ding wat ek vir jou vra, is hoeveel monsters is daar al te saam? So ons het nodig om te tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So al te saam het ons 10 monsters. Volgende vraag. Hoeveel van hierdie monsters is blou? So ons moet eers gaan tel. Hoeveel is blou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 van hierdie monsters is blou. Maar ek wil nie weet of 6 blou is nie. Ek wil weet watter breuk van hierdie monsters is blou. Altesaam is daar 10 monsters en 6 van die 10 monsters is blou. So dit beteken altesaam 10, 6 van die 10 is blou. So 6 van die monsters, 6 tiendes van die monsters is dan blou. So die breuk blou monsters is 6 tiendes. Nou wil ek weet, hoeveel monsters is pers? Kom ons tel. 1, 2, 3, 4. So 4 van ons monsters is pers en ek wil weer weet watter breuk van die monsters is pers. So jy sê vir my 4 tiendes, want daar's 4 perses en altesaam het ons 10 monsters, so 4 van die 10 monsters is pers. Kom ons kyk na hierdie vorm. Daar is 'n blok en die blok is in 2 gelyke dele verdeel, maar slegs 1 gedeelte van die 2 is ingekleur. So hierso het jy 1 hele vorm. Hy is in 2 gelyke dele verdeel. 1 deel is ingekleur en 1 deel is nie ingekleur nie. Ek sal graag wil weet watter breuk van hierdie vorm is wel ingekleur. In hoeveel dele is hy verdeel? Hy is in 2 dele verdeel. So die hele vorm is in 2 gedeeltes verdeel en hoeveel van die van hierdie 2 gedeeltes is ingekleur? Slegs 1 van die 2 gedeeltes is ingekleur. So as ek vir jou vra watter gedeelte van die vorm is ingekleur, sê jy vir my sê of watter breuk van die vorm is ingekleur? Is die helfte van die vorm ingekleur. Ons kyk na die volgende enetjie. Weer 1 hele vorm, in hoeveel dele is hy gedeel? In 3 dele. Hulle sê die blok is in 3 gelyke dele verdeel, maar slegs 1 gedeelte van die 3 is ingekleur. So die hele blok is in hoeveel dele verdeel? In 3 dele. En ek wil weet watter breuk is ingekleur. So 1/3 van hierdie breuk is van hierdie vorm is dan ingekleur. En dan nog enetjie.
Ons kyk weer na die hele vorm. Hy is verdeel in 8 gelyke deeltjies. Die blok is in 8 gelyke dele verdeel, maar slegs 3 gedeeltes van die 8 is ingekleur. Nie net 1 nie, in hierdie geval is daar 3 wat ingekleur is. So die hele vorm is in 8 dele verdeel, en hoeveel is ingekleur? 3 van die 8 dele is ingekleur. In graad 4 werk ons baie keer met 'n breukemuur en 'n breukemuur help ons om te verstaan wat die verskil tussen die breuke is. As ons heel bo kyk, hierdie hele lyntjie bo is een hele. Nou in graad 4 is dit baie keer moeilik om te verstaan wat word met een hele gedoen. Bedoel, 'n hele beteken 'n heel getal. So as jy een volle pizza het, hele pizza het, en jy alleen kan die hele pizza kry, dan kan jy mos die hele pizza vir jou vat. Dan het jy een hele. So hierbo is hierdie hele pizza is joune. In die tweede rykie het hulle dit verdeel in 2 dele. So as jy 2 maatjies is, en die pizza word verdeel tussen al 2, dan kan en jy sny hom in die middel deur, kry die een maatjie die een kant en die ander maatjie kry die ander kant. En later as jy die pizza in 3 gedeeltes moet verdeel, sal jou stukkie altyd so klein bietjie kleiner raak. Want dan moet jy dieselfde ding, dieselfde een pizza nou in 3 verdeel of in 4 of in 5 of in 6 en die breukemuur kan aangaan tot waar jy hom wil hê. Hy kan na 7de's, 8de's, 9de's, 10de's en so kan ons aangaan. En die breukemuur gebruik ons om ekwivalente breuke te bepaal. Nou, 'n ekwivalente breuk beteken dis breuke wat verskillend lyk, maar wat presies dieselfde beteken. En jou breukemuur help jou baie daarmee. As jy byvoorbeeld kyk na 'n half. Hierso het jy die blokkie 'n half en jy sien hy begin ons almal begin op dieselfde plek. En hier eindig die half, maar daar's nog goedjies wat daar eindig. As jy hier kyk en ook hier, hulle almal eindig op dieselfde plek. So wat beteken, wat se breuk sal dieselfde wees as 'n half? As jy kyk na wat op dieselfde plek eindig, maar dis kwarte. Ons kan nie sê 1 kwart is dieselfde as 'n half nie, want dit is nie waar nie. Hierso eindig 'n kwart en kyk waar eindig 'n half. So 2 kwarte is dieselfde as 'n half. En dan kan ons dieselfde doen met 3 sestes. Hulle is almal presies dieselfde grootte, maar hulle gaan verskillend lyk. En nou, baie belangrik. In graad 4 gaan jy moet weet dat die noemer nooit gaan verander nie. Ons noemer bly altyd dieselfde. As jy in hierdie prentjie kyk, hierso sien ek blomme op my skerm. Hoeveel blomme sien jy hier? Ek sien 1 blom. En hoeveel blomme sien jy hier? Ook net 1 blom. En hoeveel blomme sien jy hier? Weer net 1 blom. En hoeveel blomme is daar altesaam? Altesaam is daar 3 blomme. Nou, hierdie blomme het nog nooit na pampoene toe verander nie, want 'n blom bly 'n blom. En daar's 'n rede hoekom ek dit nou vir jou wys. Ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom. As ek nou na my skerm kyk, hoeveel blomme tel ek hier? Ek tel 3 blomme. En in die middel tel ek 2 blomme. En aan die ander kant tel ek 3 blomme. Nou, hoeveel blomme is daar altesaam? Altesaam is daar 8 blomme. Die blomme het weer eens nie na pampoene toe verander nie. Hulle het dieselfde gebly. Bo het dit verander, 3 plus 2 plus 3 het vir ons 8 gegee, maar onder was dit blomme en dit het blomme gebly. Hoekom verduidelik ek dit vir jou op hierdie baba manier? Want dit is wat jou gaan help om plus somme te doen met breuke. As ek die volgende sommetjie het, en ek gee vir jou 3 kwart
plus 'n kwart plus 2 kwarte. Ons noemer is almal 4. Al 3 se noemer is 4. En onthou, blomme bly blomme. Hulle raak nie pampoene nie. So onder die lyntjie bly als presies dieselfde en bo die lyn kan ons plus. Wat is 3 plus 1 plus 2? Dit gee vir ons 6. En onder die lyn, ons blomme, so onder die lyn bly ons 4 dieselfde. Ons verander nooit aan ons noemer nie. En in graad 4 is dit nog nie nodig om nou hierdie breek in sy eenvoudigste vorm te kan skryf nie, maar dit is wel belangrik dat jy kan sien die 6 wat jou teller is, is groter as die 4 wat jou noemer is. En ons moet dit as 'n gemengde breek kan skryf. So om dit vir ons makliker te maak, gee ek vir jou prentjies wat ingekleur is. Ek gee vir jou die volgende. Hoekom het ek blokkies gemaak van 4 by mekaar en dan weer 4 by mekaar? Want ons werk met kwarte. Ons noemer is 'n 4, so ons werk met blokkies van 4, 4, 4. En nou moet ons 6 blokkies inkleur. So as ek hierso moet inkleur, daar het ek 4 ingekleur, 5, 6 blokkies is ingekleur. So hier is 1 hele blok ingekleur, en hoeveel van die 4 is hier ingekleur? 2 van die 4 is ingekleur. So ons kan 6 kwarte skryf as 1 en 2 kwarte. Die 1 is vir hierdie 1 hele blok wat ingekleur is, en die 2 kwarte is die 2 van die 4 wat ingekleur is. Kyk na voorbeeld 2. 5 sestes plus 2 sestes plus 3 sestes. Nou weer eens, ons blomme bly blomme en het gaan nie pampoene raak nie. En dit beteken eindelijk, ons noemers bly sesse en dit gaan nie nou ewe skielik 18 raak nie. 6, 12, 18. Dit gaan nie pampoene raak nie. So ons los ons noemer onder altyd dieselfde. As jou noemer dieselfde is, kan ons ons sommetjie optel. Kom ons kyk bo die lyn. 5 plus 2 plus 3. En dit gee vir ons 10 sestes. So jou noemer het presies dieselfde gebly en bo die lyn het ons geplus. Weereens sien jy dat jou teller is groter as jou noemer. En as dit gebeur, beteken dit, daar is meer as 'n hele en ons moet dit skryf as 'n gemengde breek. 'N gemengde breek beteken graad 4 'n heel getal en 'n breek. So die maklikste manier om dit te doen, is ons kleur in. Hoekom het ek nou ewe skielik weer blokkies van 6 by mekaar, 6 en 6? Want ons noemer is 6. En ons moet nou 10 van die 6 blokkies inkleur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blokkies is ingekleur. Daai 1 hele blok is ingekleur en hier is slegs 4 van die 6 ingekleur. So 10 sestes kan ook geskryf word as 1 en 4 sestes. Onthou, jou blomme bly blomme. Goed. En dan gaan ons ook kyk na vansomme in vandag se lesie. Nou 'n vansommetjie beteken hulle wil weet wat is die helfte van 24. En om dit te bereken, hoef jy glad nie op jou senuwees te wees nie, want jy weet wat is 'n teller en jy weet wat is 'n noemer. So die eerste dingetjie wat moet gebeur is ons sê ons teller is bo en ons noemer is onder, want jy moet dit weet. En ons werk in kleur om dit vir jouself duideliker te maak. Jou teller is bo en jou noemer is onder. En dit gaan vir ewig en altyd so werk. Om te bereken wat is die helfte van 24, nou baie van julle gaan dit uit jou kop uit vir my kan sê dat dit 12 is, maar ons gaan kyk na wat se stappe ek moet volg, want metodes gee punte. Eerste ding wat jy doen, is jy gaan sê 24 gedeel deur 2, of die getal gedeel deur jou noemer, en hierdie getal 24 gedeel deur 2. Die 2 is jou noemer. Dan kry jy, dit is 12.
Jy kry jou, vat jou antwoord, wat 12 is, vermenigvuldig met jou teller, of maal met jou teller. So jy gaan sê 12, jou antwoord wat jy hier gekry het, maal met jou teller wat 1 is, en 12 maal met 1 gee vir jou 12. So wat jy gaan doen, is jy vat jou getal, gedeel deur jou noemer, maal met jou teller. Nog 'n manier hoe jy dit kan skryf, is jou getal wat 24 is, gedeel deur jou noemer, vermenigvuldig met jou teller. So eerste daar's hakkies, 24 gedeel deur 2 gee vir jou 12, maal met jou teller wat 1 is, en 12 maal met 1 gee dan ook vir jou 12. So die helfte van 24 is 12. Kom ons kyk na die laaste voorbeeld. As ons vir jou gee 'n vyfde van 25, het ons weer eens 'n teller en 'n noemer. Ons teller is bo, altyd, en ons noemer is onder, ook altyd. Eerste stap is ons gaan gedeel deur. 25 gedeel deur 5 en 5 is jou noemer. So 25 gedeel deur 5 gee vir ons 5 en dan vermenigvuldig ons dit met ons teller. So 5 vermenigvuldig met 1 gee dan vir ons 5. En weer eens kon jy dit ook op die volgende manier geskryf het. Hakkies beteken dit moet eerste gedoen word. 25 gedeel deur 5 wat jou noemer is, vermenigvuldig met 1 wat jou teller is en 5 wat jou antwoord was, 25 gedeel deur 5 gee vir jou 5, vermenigvuldig met 1 wat jou teller is, gee vir jou die antwoord 5. Graad 4, dit is dan eers al vir vandag. Dit is breuke en ek hoop dat dit vandag vir jou 'n klein bietjie makliker is en dat jy dit so klein bietjie beter verstaan. Die werkkaarte en video is aan jou gebring deur Worksheet Cloud en kyk ook asseblief op die webtuiste na die aktiwiteit sowel as die memorandum. Dit was lekker om vandag saam met jou breuke te doen. Mooi dag vir jou. Ons sien mekaar weer volgende keer.